Deon is 'n kliniese sielkundige en ook 'n bestuurskonsultant in 'n privaat praktyk. Hy was voorheen mede-professor in sielkunde verbonde aan Pretoria. En hy het hom redelik ingegrawe in die Jungiaanse sielkunde, so ons gaan met gespitste ore luister. Ek hou nogal van die woord natuurdriftelike krag vir instink ook. Of spirituele roeping. En ek dink my vraag aan julle vandag is of dit nie maar op 'n stadium een en dieselfde ding ook is nie. Die natuurdriftelike en die geestelike. En ons sal so 'n bietjie dit eksploreer en dan wil ek so aan die einde 'n klein praktiese oefeningkie doen waar ons net bietjie speels, maar ook semi-ernstig onsself bietjie posisioneer in van die argetipiese beroepe van so 'n eeu of 2 gelede en kyk of dit vandag nog in ons bestaan en wat dit sê van ons roeping. So praktiese oefeningkie aan die einde. Want so 'n paar jaar terug, ek sal nooit vergeet nie, ek was 'n spreker by 'n konferensie in die Drakensberge vir 'n versekeringsmaatskappy. En hulle het 50 van hulle top verkoopsmense daar gehad vir hulle jaarlikse konferensie. En aan die einde van die dag, toe dit nou alles verby is, toe spreek die hoofuitvoerende bestuurder sy mense nou toe daar. En ek sit toe en luister, en terwyl hy nou praat, wat hy sê en hoe hy dit sê, terwyl ek nou na hom luister, kom dit na my toe, maar hierdie persoon, hy is nou die hoofuitvoerende bestuurder van 'n versekeringsmaatskappy, maar hy kom baie oor soos een van hierdie ou waarsêers, een van die ou filosowe, nie net wat hy sê nie, maar ook hoe hy dit sê, sy visie, sy wysheid, sy refleksie, wat hy mee gekom het. En dit het my laat beginne dink, maar wat is jy in jou beroep huidiglik, maar wat is jy miskien op 'n dieper vlak in jou hart van harte? In daai aand sit ek saam met die top 3 verkoopsmense by die tafel en ons eet, en die een ou, die nommer 1, nou daar praat ons nou van miljoene in kommissie, né, per jaar, die versekeringsagent. En weer eens die manier waarop hy toe nou praat en waarop hy oorkom, ek kry toe die gevoel, maar hierdie man is een van hierdie ou Romeinse orators. Hy is so 'n goeie spreker. Hy is eintlik 'n prediker. En ek sê toe vir hom, ek sê op 'n stadium, net iets met jou toets, het jy al ooit probeer preek, het jy al ooit? Hy sê, dit is my privaat passie in die lewe. Ek is 'n leuke prediker op Sondag. En dit is waarvoor ek leef, ek hou daarvan. Maar kan julle sien, hy is dan ook die beste verkoopspersoon in 'n versekeringsmaatskappy. En die twee, in sy hart is hy ook 'n preker, die manier waarop hy praat, die manier waarop hy oorreed, die manier waarop hy beïnvloed, werk dan in sy beroep ook vandag. En dit het my nou regtig aan die dink gesit. En daai maandag kom ek by Pick n Pay se hoofkantoor, doen so 'n bietjie opleidingswerk vir hulle, en die sekretaresse wat ons ontvang daar, haar naam is Jonita. Die manier, sy is 'n sekretaresse, en 'n baie goeie ene, baie goeie tikster, administrasie perfek, maar die manier waarop sy ons ontvang, warm, toeganklik, altyd vriendelik, en ek kry die gevoel, sy is een van hierdie ou herbergiers. As sy nou 'n herbergier kon wees, sou dit nou by haar gepas het. In teetyd roep ek vir Jonita eenkant en ek sê vir haar, I just want to float something past you. The word innkeeper, you remind me of an old innkeeper. En sy kry trane in haar oë, sy sê, you know, all my life, that's a dream of mine, to have a little bed and breakfast somewhere in East London, or near East London, with my husband. That's what I always want. Toe sê ek vir haar, but
you are doing it here. You are living that dream here. You don't need a bed and breakfast. You're living those same qualities. You're doing those same things in your current work environment. So dit is toe wat die bal in die rol vir my gesit het. Wie of wat sou ek en jy wees as ons 'n eeu of wat teruggeleef het? Of dalk 'n beter vraag is, wie of wat sou ons wees as 'n eeu of wat gelede vandag nog in ons sou leef? Toe Carl Jung, die Switserse sielkundige, 12 jaar oud was, is hy uitgenooi om 'n vakansie saam met vriende van die familie by 'n huis op meestal-Jungiaanse te gaan spandeer. En die gasheer het die jong Jung en sy eie seun toegelaat om in die roeibootjie op die meer te gaan vaar. Maar met 'n baie sterk waarskuwing om nie roekeloos te wees nie, want meestal-Jungiaanse is groot. Die enigste probleem was dat Jung se familie het 'n soortgelyke roeibootjie gehad. En hy kon al elke denkbare slinkse toertjie met hierdie boot uithaal. En een van die dinge wat hy kon doen is om regop te staan en met die spaan so te stoot teen die kant en die bootjie te laat in die meer invaar. En hy doen dit toe. En dit was net te veel vir die angstige meester van die huis. En hy vlei die 2 jong latte terug en hy gee vir die 12-jarige Jung 'n eerste klas afranseling. En Jung moes erken dat hy presies gedoen het wat die meester hom vertel het om nie te doen nie. En dat die lesing geregverdig was. Maar hy sê terselfdertyd in sy boek Memories, Dreams and Reflections, sê hy, I was seized with rage that this fat, ignorant boer should dare to insult me, capital letters. The me was not only grown up, but important. An authority, a person with office and dignity, an old man, an object of respect and awe. Yet the contrast, say Jung, with reality was so grotesque that in the midst of my fury, I suddenly stopped myself. For the question rose to my lips, who in the world are you anyway? Verwysing na homself. You are reacting as though you were the devil only knows how important, and yet you know he's perfectly right. You are barely 12 years old, a schoolboy, and he is a father and a rich, powerful man besides. So, tot Jung se groot verleentheid en verwarring kom hy tot die besef dat hy eintlik 2 verskillende persone was. Die 12-jarige en 'n ouer persoon in homself ergens. Een van hulle 'n skoolseun wat nie algebra verstaan het nie en baie onseker van homself was, en die ander 'n belangrike persoon, 'n hoë autoriteit. 'n Man wat mens nie meer moet mors nie. Net so fors en net so invloedryk as hierdie formidabele besigheidsman. En Jung sê in hierdie boek van hom, hierdie ander is 'n ou man wat in die 18de eeu geleef het. Skoene met gespes gedra het, 'n wit pruik opgehad het en met 'n rytuig rondgegaan het met die hoë agterwiele waar tussen die kompartement op vere en leerrieme gerus het, jy weet. En toe hy eendag een van hierdie rytuie by die huis sien verbygaan, het hy groot opgewondenheid gevoel en 'n verlangde nostalgie, 'n diep erkenning gehad van that's from my times, soos hy sê. En hy herhaal in sy boek, yes, that's how it was. Yes, that's how it was. En Jung sê, I began pondering these isolated impressions and they coalesced into a coherent picture of myself living in 2 ages simultaneously, of being 2 different persons. Nou ons praat nie hier van gesplete persoonlikhede of reïnkarnasie nie.
Ons praat meer van 'n innerlike herkenning of selfs erkenning van oerpatrone, van vorige lewenstyle, wat aanklank vind by jou dieper wese. En Jung het dit later verklaar deur die sogenaamde kollektiewe onbewuste, wat 'n vlak van psigiese funksionering is, wat gemeenskaplik is aan die ganse mensdom, wat almal deel, en wat antieke patrone bevat, wat hy later argetipes genoem het. So dis nie gesplete persoonlikheid of reïnkarnasie nie. So tussen hakies, wat het die een gesplete persoonlikheid vir die ander een gesê? Moenie worry nie, het maak 4 van ons. Nou, het u al ooit gedink, wie of wat sou u wees as u eeu of wat teruggeleef het, of soos ons nou gesê het, as 'n eeu of wat terug vandag nog in jou geleef het? Wat se tipe beroep sou jy gevolg het, of sou by jou aanklank vind? Wat sou op so 'n manier met jou resoneer, soos Jung met daai tyd geresoneer het, dat jy gesê, dit is nou hoe ek is, dit is ek. En met die eenvoudiger en meer deursigtige beroepe van destyds, jy kon deur 'n steegie of 'n klein dorpie stap, en jy kon al die beroepe sien, baie maklik vir jong mense om te kies. Deesdae is alles ondeursigtig, en daar's duisende beroepe. Maar my vraag is daar nie eenvoudiger oerpatrone, oerberoepe wat onder al hierdie duisende beroepe lê nie? Sou jy dalk 'n herbergier wees? Of wat van 'n soldaat of 'n geneeser? Wat van 'n ou chemikus? Of die ou alchemiste? Gewerk het met chemiese verwerkings en so aan, maar nog steeds ook filosofies was by dit. Of wat van 'n ou skriba? Ook deur al daai ou geskrifte, kan jy dink om daar te sit en dit te moes doen, wat se kwaliteite dit moes vat, en ook wat se wysheid jy sou ontwikkel deur die blootstelling aan daai geskrifte. Of my persoonlike gunsteling, is jy dalk 'n hofnar, 'n court gesture. En hier was die laaste van die court gestures, Dikkie Peers, vir die Earl of Suffolk, en hy is in 1728 oorlede, omdat hy oorgebalanseer het, en toe doodgeval het. Maar jy kan partymal mense sien, in hulle self is daar ook 'n nar, né? Veral om die braaivuur, na 'n paar kasteeltjies. Of is jy dalk 'n troubadour, 'n digter-sanger. My groot vraag is, of ons nie miskien die persoonlike kwaliteite of eienskappe van hierdie beroepe in onsself besit en oorgehou het nie. Ongeag van die tipe werk wat jy nou vandag doen, en ongeag van die honderde loopbaankeuses wat daar is in vandag se wêreld, is daar nie dalk vandag restante of oorblysels van hierdie oerkwaliteite in ons wêreld van werk spesifiek nie. Want soos ons nou gesê het, jy kan die kwaliteite van 'n filosoof besit en die leier van 'n finansiële instelling wees. Of die persoonlike eienskappe van 'n orator hê en 'n topverkoopsman wees. Of die kwaliteite van 'n herbergier en nog steeds as 'n sekretaresse presteer. Jy kan natuurlik ook die kwaliteite van 'n orator hê en die president van 'n land wees, né? Obama is 'n absoluut by uitnemendheid 'n orator. En dalk besit ons hierdie eienskappe deur die werking van wat Jung dan die universele oerpatrone of argetipes genoem het. En wat ek vandag wil voorstel is dat die wêreld van werk en beroep 'n kanaal
of van uiting of 'n konteks vir argetipes bied. En dat jy dieper insig in jouself kan kry deur te kyk na jou eintlike passies. Wat is jou passie? Wat is jou dieper belangstelling? Wat is jou nering? Binne en buite die werk wat ons doen om geld te verdien. Net baie vinnig, argetipes is natuurlik, dis oerbeelde, uit wat Jung die kollektiewe onbewuste genoem het. En hierdie vlak of laag van die siege is universeel, dis autonoom, onafhanklik van die persoon se ego, dis onpersoonlik van aard, en dis 'n deel van die siege wat baie nou koppel met die natuur. En gemeenskaplik is, het Jung en die Jungiane gevind, na Jung ook, aan alle kulture, en eintlik die basiese inhoude vorm, van godsdienste, en mitologieë, en filosofieë, en rituele seremonies. Jy sien dieselfde patrone reg oor die wêreld in alle kulture deurgaan. Legendes en veeverhale. En is net belangrik, op individuele vlak sê Jung soms manifesteer dit natuurlik uit in drome en in visies, hierdie oerbeelde, hallusinasies, delusies van skizofrenie. Maar dit is belangrik om te onthou dat dit nie die beelde as sulks is wat oorgeerf word nie. Dis jou breinstruktuur wat jy oorerf. Elkeen van ons het daai reptiliaanse deel in die brein wat jy oorerf en die soogdiergedeelte en dit is wat jy oorerf, maar dan in interaksie met mense en met die kultuur en met die omgewing word hierdie oerbeelde dan wat daar as potensiaal lê gemanifesteer. 'n Paar vinnige voorbeelde is natuurlik die hero of die held of die aardsmoeder, die verlosser. Christus homself, dink ek, verteenwoordig baie van hierdie oerbeelde as jy daarna kyk. Die wyse ou man, die heilige kind, die skaduwee, die nar, die anima in die man, sy vroulike eienskappe, die animus in die vrou, haar manlike eienskappe, die sondebok, ook baie naby aan Christus. Iemand het eens Christus beskryf as 'n heilige nar. En dan natuurlik die hele pantheon van die Griekse mitologie. Al hulle gode word ook as argetipes beskou. En ek wil vandag 'n saak uitmaak dat daar verskeidelde argetipes binne in ons beroepe verskans lê. En wat binne ons wêreld van werk ons dryf en ons rig en ons dinamies beïnvloed. Soos byvoorbeeld, net vinnig vir u noem, die mite van Prometheus is dalk in die kernsaad van die wetenskappe. En ons sal nou daarna kyk of die mite van Dionysus baie nou ineengeweef met die uitvoerende kunste. Maar net voordat ek daarby wil kom, is daar 'n deel van Jung se definisie van argetipes wat gewoonlik baie deur outeurs afgeskeep word. Ten koste van die klem, hulle sien altyd meeste outeurs argetipes as bonatuurlik of misties of spiritueel van aard. Maar as jy kyk na Jung se oorspronklike definisie, is die argetipe ook natuurdriftelik of instinktief van aard. En Jung maak voortdurend daardie koppeling tussen instink en argetipe. En ek dink dit is juis weens hul instinktiewe aard en instinktiewe onderbou dat hulle juis universeel voorkom. Want instink, die dryfkrag tot oorlewing, kom universeel voor. Dit is in almal reg oor die planeet om te kan oorleef, het jy 'n natuurdriftelike krag nodig om dit te kan doen. Dit deel ons almal. En per definisie is dit dalk in die oersaad van argetipes, die instink. Jung sê baie duidelik, the instincts
form very close analogies to the archetypes. So close, in fact, that there's good reason for supposing that the archetypes are the unconscious images of the instincts themselves. In other words, they are the patterns of instinctual behavior. So die argetipiese beelde wat 'n mens kry is eintlik patrone van die instinktiewe vlak van ons bestaan, of vlakke. Op 'n ander plek, die CW verwys na sy collected works, sê hy, archetypes are the instinct's perception of itself, the self-portrait of the instinct. Die argetipe is die selfportret van die instink. So met dit gesê wil ek nou die koppeling met die beroepslewe dan doen, en ons moderne wêreld van werk, wat nie net skielik tot stand gekom het nie, al hierdie beroepe waarin ons self bevind nie. Ek dink dit het duisende jare van menslike ontwikkeling en evolusie geneem om ons te bring waar ons vandag is, ons gedifferentieerde beroepe. En waar die vroeë beroepe natuurlik, die vroeë werksaktiwiteite het natuurlik tot stand gekom en is gedryf deur die noodwendigheid om te oorleef, deur die instink om as individu, familie, stam, gesin, gemeenskap te oorleef. En insgelyks natuurlik, die professies van vandag word gedryf deur noodwendigheid, deur die uitdagings om in die moderne wêreld te oorleef. En om hierdie rede behoort die beroepslewe van vandag oorblyfsels van hierdie oer-instinkte, argetipes, inherente oorskotte of restante van hierdie argetipes te bevat. En ek dink ons onderskat die wêreld van werk as 'n platform, as 'n verhoog of medium waardeur hierdie beelde of motiewe uitdrukking kan geniet. Prostitusie is nie die oudste professie in die wêreld nie. Baie professies het hierdie eeue heen bly voortbestaan. Ek hou van wat ou James Hillman sê, een van die sogenaamde neo-Jungiane. Hy sê, these days we don't want to work. Nou, mense sien dit baie in Europa. En hy sê, if you don't want to work, it's not like wanting to eat or not wanting to make love. Hy sê, it's an instinctual laming if you don't want to work. And it is psychology's fault, sê hy. Want we don't attend to the work instinct anymore. We talk about the work ethic and things like that. He says we need to talk of the work instinct as an id activity, id meaning instinctual, not superego or cultural activity. There's something more primitive in the ability to work and enjoying work. He says it's like fermentation, like something going on instinctively, autonomously, like beer ferments or like bread works. And he says, I merely want to speak of working as a pleasure, as an instinctual gratification. So ons werk om te oorleef, en daarom in die wêreld van werk 'n noue koppeling met instink tot voortbestaan, maar in die proses van werk mag ons moontlik dalk net so af en toe 'n vorm van instinktuele bevrediging of voldoening vind. Is dit so in jou werk, is dit so in myne? Veral as ons ware en egte roeping gevind het, dink ek. Natuurlik die verskil tussen beroep en roeping. So met ander woorde, nie noodwendig wat jy vir broodwinning doen nie. So instinkte lê aan die kern van argetipe en instink lê aan die kern van beroep of roeping. Ek hou nogal van die Duitse woord vir instink wat meer trieb is. In Afrikaans dryfkrag. Dis 'n lekker woord vir instink ook, natuurdriftelike
of dryfkrag. Wanneer ek en jy besig is met aktiwiteite wat deel van ons roeping uitmaak, word ons gedryf dalk deur 'n autonome krag, 'n onweerstaanbare impuls, 'n diep en oerpassie, as jy wil. Waar die beloning vir die doen is in die doen, nie in die uitkoms of die geld wat jy daaruit kry nie. Die beloning vir die doen is in die doen. Dit is beroep, sou ek sê, as argetipe. Dis 'n roeping, dis 'n instinktuele dryfkrag. Wat dryf julle om hiernatoe te kom? Elke 2 weke. Kry nie geld daarvoor nie. Daar's een of ander iets wat jou roep. Is dit 'n nuuskierigheid? Is dit die instink tot refleksie? Wat dryf ons om tot in die aande 2 ure in die oggend filosofie te lees? Of tuin te maak? Of kos te kook op so 'n manier dat dit goed voorberei is en mooi lyk? Wat dryf 'n mens? Toe Joseph Campbell, julle ken hom seker, 'n bekende mitoloog en filosoof, The Hero with 1,000 Faces, baie oor mitologie geskryf. Toe hy 21 jaar oud was, toe hy 'n groot keuse gehad. Moet ek nou nog verder 'n jaar universiteit toe gaan, of moet ek by my pa se kouse en onderklere handelaary gaan werk? En hy besluit toe om by sy pa se kleinhandelaary te gaan werk. Binne 'n maand was hy so verveeld, as gevolg van die eentonigheid en saaiheid om in so 'n tipe opset te werk, dat hy begin eksistensiële oproering of beroering of onrustigheid skep onder die medewerkers, deur vir hulle te vra, wat is die sin van die lewe? Hoekom werk jy? Waaroor gaan dit alles? En sy pa was nie baie tevrede met hierdie filosoof in sy midde nie. Hy het byvoorbeeld vir een van sy werkers, hy skryf in sy dagboek, een van die werkers, Tom O'Keefe, sê vir hom, waaroor gaan dit alles? Hoekom werk jy? En Tom O'Keefe said, he worked today so that he might live to work tomorrow. He worked today so that he might live to work tomorrow. And Joseph Campbell said, he didn't seem too excited about it. En Campbell het toe nie lank gehou nie en hy is toe weg, op soeke na dieper betekenis in die lewe, en hy het toe Krishnamurti begin lees, en Aldous Huxley en Ernest Holmes, die vinder van, grondlegger van die Church of Religious Science, en sy pa was baie verlig toe hy gegaan het. Nou kan julle sien, hier is die argetipiese filosoof. Kyk na die pragtige skilderye van Ribera en Rembrandt, met Joseph Campbell daar in die middel. 'n intuïtiewe tipe in Jungse terme, iemand met innerlike refleksie, met diep gedagtes, met diep besinning oor die lewe, in 'n totaal verkeerde opset, 'n kouse en onderklerehandelaary. Dit pas net nie. En dis belangrik om te weet, of om te besef, dat vir hom is dit nou die verkeerde opset. Maar vir 'n ou handelaar van ouds, 'n klassieke handelaar, die ou merchant, dit was it was a very noble profession to be a merchant. En vir hulle sal nou so 'n kleinhandel opset absoluut ideaal wees. Ek doen baie werk, soos ek nou nog gesê het, vir Pick n Pay soms, en vir hulle bestuurders, en daar is niks wat hulle passie so roer in 'n opleidingssessie, as ek kom met 'n gevalstudie, 'n praktiese gevalstudie. Moenie daar kom met filosofie en abstrakte teorieë nie. Doen iets oor bevoorrading en uitstalling en klante en werknemersake en verskaffers. Dis wat hulle aandraai. Glo dit as julle wil. Dit is hulle passie, die bestuursin. Wens partymal dit wil die werkersin ook wees, maar dis
uitstalling, bemarking en bediening. Kan jy sien, dis baie meer sintuiglik, daai wêreld van werk, en dit pas by die ou klassieke handelaar. Daar's 'n aktiwiteitsfokus op die buitewêreld, teenoor die filosoof se fokus meer op die binnewêreld van gedagtes en idees. Ek het een keer 'n gesprek met Raymond Ackerman gehad, die grondlegger van Pick n Pay, en hy het vir my gesê, ek sal nooit vergeet nie, sy kantoor in Kaapstad. Hy sê, every one of our managers must remember, from the lowest trainee managers to the highest manager on the board, the GMs, the regional managers, everyone, they must all remember never to forget that they are basically merchants. They are there to exhibit and to sell products to customers. Die Persiese digter Rumi het eens gesê, a king sent you to a country to carry out one special task, a special specific task. You go to the country and you perform 100 other tasks, but if you have not performed the task you were sent for, it is as if you have performed nothing at all. Rumi said, so man has come into the world for a particular task, and that is his purpose. And if he doesn't perform that task, he will have done nothing. Wat is jou en my taak? Hoekom is ons hier? En dit herinner baie sterk aan Jung se bekende aanhaling. In the final analysis, we count for something only because of the essential we embody. And if we do not body that, life is wasted. En Jung sê dat in die groei en ontwikkeling van ons persoonlikheid moet daar soort van 'n bewuste onderwerping aan hierdie innerlike stem wees, aan die roeping, aan die inner voice wat hy dit noem. En hierdie calling of roeping hou baie nou verband met bestemming, met destiny. En dat die persoon wat nie gehoor gee aan hierdie binnestem nie, sê Jung, wat ontrou is aan wat die Latynse mense noem jou amor fati, jou liefde vir lotsbestemming, jou liefde vir jou voorland. As jy ontrou is daaraan, dan sal jou lewe nie ten volle realiseer in terme van betekenis nie. Kyk net vinnig na hierdie interessante definisie van Jung van roeping of vocation. Hy sê it is an irrational factor that destines a man to emancipate himself, women too, jy weet, destyds was dit 'n bietjie seksisties die taal, from the herd and from its well-worn paths. True personality is always a vocation and puts trust in it as in God. Vocation acts like a law of God from which there is no escape. Kan jy hoor, daar's amper 'n autonome, onpersoonlike aspek aan roeping. And he must obey his own law as if it were a daimon whispering to him of new and wonderful paths. Nou, 'n daimon, soos jy weet, is 'n innerlike saad of 'n innerlike gees of 'n innerlike inspirasie. Nie 'n demon nie. Nou, akkersaad is die daimon van 'n akkerboom. And you must obey this. Anyone with a vocation hears the voice of the inner man. He or she is called. En Jung beklemtoon dat dit nie voorland of prerogatief van groot of bekende persoonlikhede is nie. Enige iemand wat na hierdie innerlike stem luister en besluit, I will obey this law and this command from within. Maar dis 'n bewustelike besluit wat jy moet neem. Dis 'n aktiewe deelname daaraan.
jy moet nie in besit geneem word daardeur nie. Dit sien ons ook partymal, dat mense in besit geneem word en obsessioneel raak oor beroep en roeping. Daar moet 'n dialoog tussen jou bewuste en jou onbewuste dryfkrag wees. So kan jy sien, roeping het dieselfde dinamika as instink en as argetipe. Dit is die kernpunt hierso. Al drie van hulle, roeping, instink en argetipe, is autonoom, is amper wette op hulle self, is onafhanklik van jou persoonlike ego wil, maar dit vereis dat jy 'n bewuste inwilligheid of 'n toestemming gee om daaraan deel te neem en dit in jou lewe te inkorporeer, en dit vind sy oorsprong in die meer objektief onpersoonlike aspek van die siege, jou sogenaamde kollektiewe onbewuste. En Jung sê dat as jy hierdie bewuste assimilasie of opname doen, waar jy jou roeping dan volg, is dit amper asof jou persoonlikheid opnuut gebore word. En hy gebruik die volgende metafoor, hy sê, it is as if a river has run to waste in sluggish side streams and marshes, and suddenly it found its way back to its proper bed. As jy jou roeping vind, as jy jou natuurdriftelike volg en meedoen bewustelik aan dit. Or, as if a stone lying on a germinating seed was suddenly lifted away so that the shoot could begin its natural growth. The inner voice is the voice of the fuller life of a wider, more comprehensive consciousness. So kan jy sien wat hy sê eintlik is, wanneer jy jou roeping vind, sal jy 'n nuwe vloei ervaar. Jy sal voortdurend groei en ontwikkel binne in daai roeping of area van invloed. Jy sal floreer, jy sal vernuwe, jy sal nuwe weë vind om te eksploreer en in uit te brei. Jy sal inderdaad 'n lig vir die wêreld wees in daai opsig. En ek hou nogal van hierdie twee simbole, die Joodse simbool van die menorah, wat baie nou ooreenkom met die Christense Kersfeesboom, as weerspieëlings van 'n dinamika van die natuurdriftelike, die instinktiewe, wat groei en dan diferensieer en in die proses amper tot 'n hoër frekwensie opgehef word. As jy sien, hierdie bome kombineer eintlik twee baie oerbeelde wat normaalweg teenstrydig is met mekaar. Aan die een kant 'n boom of 'n bos en aan die ander kant 'n vlam of 'n lig, vuur. Maar ek sien dit as die natuur, amper die natuur en natuurlike lewe wat opstyg uit die wortels uit, wat groei, wat diferensieer vanuit die laer instinktiewe vlakke tot vele vertakkings, tot hoër manifestasies, deur al blootstelling natuurlik aan die omgewing en aan die kultuur, en wat dan uiteindelik lig as die hoogste frekwensie ophou. Gedifferensieerde en ontwikkelde instink onderhou lig. Dit is een en dieselfde. Dit behoort saam in een beeld. Instink en lig. Wanneer jy jou ware roeping bewustelik volg en jou passie uitleef, is jy soos 'n lig vir die wêreld, gedryf en ondersteun deur jou instinktief gewortelde natuur. Mens kan amper sê as jy in jou element is, ons sê ons baie van 'n sportpersoon, of 'n ekonoom, of 'n akteur, hy is in sy element. Dan is jy eintlik inderdaad ook in jou elementaal, in Engels, in jou elemental, in jou mees fundamentele, in jou oorspronklike, in jou wesenlike,
in jou mees natuurlike patroon. En wanneer jy hierdie sone vind, of jy iemand anders in hierdie sone waarneem wat in sy element is, dan kan dit selfs 'n bonatuurlike of mistiese of selfs geestelike ervaring wees. Ek sal nooit vergeet nie, my broer Paul was 'n professionele golfspeler. Hier in die vroeë 80s die sonskynreeks gespeel. En hy het daar by Kobie Legrandsie se winkel gewerk by Randpark. En een dag bring 'n pa sy 13 jaar oue seun soontoe. En ek wil dit net vir julle noem. Daar is nou die 13-jarige atleet, die argetipe van die atleet. Die pa bring sy seun en hy sê vir Paul, ek soek nuwe stokke vir hom. En Paul meet hom, 13-jarige, en stel 'n paar stokke voor en vat hom uit na die oefenbof toe. En toe hulle buite op die oefenbof kom, toe vat hierdie 13-jarige ouetjie een swaai met daai stok. En Paul sê hy kry sulke koue rillings by sy ruggraat op. Dis die mooiste ding wat hy nog in sy lewe gesien het. Die perfekte bewegings, die oog-hand-koördinasie, die oog-hand-voet-koördinasie, die tyd-ruimtelike oriëntasie van die fisiese self binne in ruimte. Paul het 'n geestelike ervaring gehad deur na dit te kyk, na hierdie 13-jarige ouetjie. Die tempo van hoe hy dit gedoen het. Wie dink julle was dit? Dit was in die Els gewees. Sy pa het hom soontoe gebring. En dit gebeur met jou as jy in die teenwoordigheid van 'n argetipe is. Die argetipiese atleet in hierdie geval. Nou hier's nou ietsie wat ek net by julle wil verbysit, wat ek graag oor kommentaar sou wou hoor. En dan gaan ons nou oor na iets bietjie meer prakties. Jung gebruik die kleurspektrum om die verhouding tussen instink en argetipe uit te beeld. Waar rooi is die eweknie vir instink en blou vir gees, en dan gees of argetipe is dan pers wat die kombinasie is van rooi en blou. Ek wil voorstel, en ek sou graag julle opinie wou hoor, dat gees, die geestelike aspek, nie van die teenoorgestelde kant van instink kom nie, en argetipe in die middelvorm nie. Ek wil voorstel dat argetipe as 'n verskyning en ontwikkeling uit die kernsaad van instink kom, en deur groei en blootstelling aan die omgewing en aan die kultuur, word dit dan later vergeestelik of verspiritualiseer, hoe mense dit ook al wil sê. En onderhou dit hoër manifestasies en verskynings van die spirituele lewe. Maar binne in die geestelike is daar die natuurdriftelike kern. Die instinktuele basis van die siege regeer wat Jung genoem het die partie inferieur, en hy sê daai gedeelte is relatief onveranderbaar en outomaties, die instinktiewe. Maar die partie superieur, wat nou later ontwikkel, is meer vrywillig en veranderbaar, maar is nog steeds gebaseer en het nog steeds daai kernsaad van die instinktiewe in sigself. Vandaar hou ek van daai simbool van die menorah. Nou sommige mense sal seker sê dat die geestelike of die instinktiewe kom voor die instinktiewe. Dit bestaan daar alreeds en daaruit word mens dan gebore, kom jy op die aarde en vandaar jou instinktiewe, jou dryfkragte, jou emosies en later ontwikkel jy tot die hoër geestelike aspekte. En miskien is daai
simbool beter of daai beeld wat die noue verband tussen die instinktiewe, die argetipiese en die spiritueel geestelike. My punt is net dat hulle baie naby aan mekaar is. Nou hier gaan ons nou 'n bietjie 'n oefeningkie doen en ek wil net vir die vraag om te begin dink daaraan. Want Jung vind 'n baie interessante koppeling tussen instink, argetipe, roeping en spiritualiteit as hy begin kyk na die Griekse mitologie. En byvoorbeeld, hy het 'n hele ontleding gedoen van die oer-instink van vuur maak. Net om vuur te kan maak. En wat dit behels, en hoe dit onderlê, of die onderbou is van denke en voorsorg en oorleg, wat later ontwikkel. So as jy kyk na die Grieks mitologiese godfiguur van Prometheus, byvoorbeeld, hy word genoem die voorthinker, Prometheus, want hy het vuur gebring uit die hemel in die mite en aan die mensdom geskenk. My vraag is net, is daardie mite nie net die selfportret van die instink van vuur maak nie. Die instinkse hoër frekwensie in daai opsig. En is dit nie dalk die kernwese van die roeping tot beheer oor die natuur en wat dan mens later die wetenskap en die fisika en die ingenieurswese. Die oomblik dat jy vuur kan maak, het jy beheer oor die natuur. En dit is waar al daai ontwikkeling vandaan kom. En Prometheus is maar net die simbool daarvan. Wat van sy teenoorgestelde? Ou Epimetheus, die sogenaamde afterthinker. Prometheus was die forethinker, Epimetheus die afterthinker. En hy is die godman van aksie. En sy doel was om 'n praktiese bydrae tot die wêreld te maak. En jy sien die verskil weer tussen die twee dae. Hy sê byvoorbeeld toe hy vir Prometheus, wat sy broer was, wou genees. Toe sê hy vir hom, hier's 'n salf vir jou. It's a sure remedy. En toe Epimetheus homself voorstel, toe sê hy, I am someone who won tormenting burdens of fresh care. So dit is sy missie in die lewe, is om prakties om te gee. Epimetheus. Nou is dit nie maar die instink van die ou stamgeneeser en lê dit nie aan die onderbou van ons genesende professies, ons diensprofessies, ons voorsienende professies. Want Joseph Campbell het gesê, mitologie is psigologie, misverstaan as biografie. Mitologie is sielkunde of psigologie, misverstaan as biografie of as geskiedenis. So uit die aard van die saak het Epimetheus en hierdie mense nie bestaan nie, dit is innerlike psigologie, is innerlike dinamika. Op 'n ander plek vergelyk hy die Griekse gode van Apollo en Dionysus met mekaar, ook as twee teenoorgestelde tipes, en net soos Prometheus en Epimetheus, is Apollo meer, as jy kan sien, die beskrywing van hom, meer verteenwoordigend van die reflektiewe styl, die innerlike refleksie, net soos Prometheus, die wêreld van gedagtes, terwyl Dionysus aan die ander kant weer aktief betrokke is by die buitewêreld en meestal besorg is met eksterne omstandighede, net soos Epimetheus. En Jung het eintlik twee hoofinstinkte, en ek wil hê hier moet jy 'n bietjie begin dink aan jouself. Twee hoofinstinkte, behalwe nou honger en seksualiteit en daai instinkte, is daar twee hoofgroepe wat hy gesê, die reflektiewe instink, wat na binne gekeer is, wat innerlike beraadslaging is, abstrakte denke, etiese oorwegings, en dan die aktiwiteitsinstink, die dryf tot aktiwiteit,
By die reflektiewe instink, mens sien dit in grotkuns, in oerrituele, selfs daar dalk die religieuse dryfkrag, die soeke na betekenis, soos wat Joseph Campbell gehad het. Aan die ander kant die dryf tot aktiwiteit, die buitewêreld, die speelinstink, liefde vir verandering, eksterne fokus. Waar sou u self plaas in terme van jou eie natuurdriftelike nering of tendens? So jy het Apollo en Prometheus aan die reflektiewe kant en Dionysus en Epimetheus aan die aktiwiteitskant. Daar is soms 'n kombinasie van die twee. Ja, dit is wat ek vir jy, laat julle 'n bietjie wil uittoets nou. Ek wil net vir julle vinnig hier wys, alchemiese houtsneewerk, wat hierdie twee kante pragtig uitbeeld. Dis die amphitheater of eternal wisdom. En dis 'n baie van paste weerspieëling van hierdie twee kante van ons lewe, van professie, van roeping. Aan die regterkant van hierdie houtsneewerk, dit is 'n ou alchemiese laboratorium, verdeel in twee seksies, die regterkant en die linkerkant. En die regterkant is die werkende laboratorium, die laborkant, dis waar die alchemis homself aan die groot werk toegewy het. En daar kry jy nou die smeltkroes en die skoorsteenmantel en talle kruike en flesse en so aan. Maar wat interessant is dat die regterkant is baie duidelike afbeelding van die aktiwiteitsinstink. En daar's baie wyse woorde wat oral geskryf is daar aan die regterkant op die smeltkroese en so aan, wat vir jou leiding en raadgewing gee as dit kom by aktiwiteit in die buitewêreld. Sê daar, neither rashly nor timidly. Dis hoe jy aktiwiteit moet benader. That which is wisely tried again will succeed sometime. Hasten gently. En jy sien alles baie wyse raadgewing vir aktiwiteit aan die een kant. Aan die ander kant, aan die linkerkant, het ons meer die oratorium van die laboratorium. En dit is 'n baie meditatiewe area waar ons 'n knielende alchemis sien daarso voor 'n tabernakel, en dis 'n pragtige uitbeelding van die reflektiewe instink met meer spirituele of mistiese inskripsies op die altaar, binne in die tent en buite en in die rook en so aan, kry mens van die volgende: prayer ascends like smoke, a sacrifice acceptable to God. Happy the one who follows the advice of the Lord, etc. Do not speak of God without enlightenment. And then when we strictly attend to our work, God himself will help us. So in 'n sekere sin, as jy in jou werk is, as jy in jou beroep is, dan sal 'n autonome krag of energie jou ondersteun in daai proses. Twee kante van 'n laboratorium, duidelik die twee teenoorgestelde instinkte wat deur Jung genoem is. Aktiwiteitsgerig aan die een kant, versimboliseer deur Epimetheus en Dionysus, en aan die ander kant die innerlike refleksie, meer Apollo en Prometheus. Die tafel in die middel lyk vir my na musiekinstrumente. Is dit 'n soort van 'n saambinding van die twee kante? In die middel is die musiekinstrumente, en dan op die einde gaan jy daar na 'n tempel in die verte, wat soos Rikkie ook gesê het, waar jy al twee ook by mekaar kan bring. En dit is waarna toe ons eintlik op pad is. Jy wil jouself eintlik vestig, Jung het gesê, tot hier in jou 30's natuurlik, moet jy differensieer in iets spesifiek. Jy moet kies aan die reflektiewe kant. Is ek nou 'n filosoof? Is ek 'n dosent? Is ek 'n wetenskaplike? Of is ek 'n praktiese mens? Is ek 'n handelaar? Is ek 'n geneeser? Jy moet differensieer eers. Maar
in jou middeljare en later, moet jy probeer al twee kante by mekaar bring, terwille van eenheid en heelheid. In paleopsigologie word die instink definitief as basis gebruik, as vertrekpunt. Ja. Maar ek wil net 'n kort vraagie vra oor wat is die invloed van agtergrond en opvoeding? Ja, Hillman het 'n pragtige boekie geskryf, The Soul's Code. Ek weet nie of een van julle dit gelees het nie. Baie oulike boekie waar hy voorbeelde genoem het van, sê nou maar, Yehudi Menoon, wat hierdie absolute top argetipe is van 'n musikant, vioolspeler, sensitief, delikaat, van 'n jong ouderdom af. En op die ouderdom van 3, toe kry hy 'n plastiese viool van sy oom af as 'n verjaarsdagpresent. En die ding maak, dit maak nie goeie geluide nie, en hy het blykbaar 'n enorme temper tantrum gegooi. En op die ding gespring en dit gebreek. En Jung, tenminste Hillman sê daar, dit is omdat hy alreeds op daai stadium 'n sensitiewe oor gehad het, en hy het alreeds daai kernsaad van die musikant daar gehad, in homself op daai stadium. Maar as jy nou kyk na sy geskiedenis, dan sien jy sy ouers het hom al van voor 3 af, saamgevat na operas toe, en na bekende musikante laat luister. So die invloed van die omgewing van ouers, wat daai kernsaad laat groei, laat ontwikkel. Absoluut. So interaksie tussen die twee. Daar het pragtige voorbeelde in Hillman se boek, van hoe mense hulle beroep of roeping vind, sommer net skielik. Ella Fitzgerald, sy moes op die matriek afskeid, moes sy dans, en sy het gekleed repeteer vir dans en alles, maar skielik net, uit die bloute uit begin sy sing. En die mense wou nie laat gaan nie, weer en weer teruggeroep. En hy sê, dit is nou die voorbeeld waar die akkersaad 'n akkerboom word op daai oomblik. Maar as jy kyk nou hoe sy groot geword het, het haar ouers haar ook blootgestel aan sangers en bekende mense, en gevat na plekke toe, waar jazzclubs en so aan. Absoluut die kombinasie van die twee. En ek dink in die werksplek vind jy dan dikwels die probleem dat mense wat in 'n werksituasie is, wat dan eintlik nie daar hoort. Want die twee kan net nie by mekaar uitkom nie. Eintlik vir sê, man, pak jou goed en loop. Ja. Want dit skep meer spanning en probleme as wat dit regtig iets oplos. Daar's 'n groot rigting op die oomblik of beweging oor sogenaamd talentbestuur. Dat jy in jou werksomgewing vind uit wat is mense se talente, ware talente. En as hulle dit nie in die werk kan gebruik nie, dan moet hulle of uitgaan, of hulle moet dit as 'n deeltydse iets doen, om die balans, om dit vlerke te gee. En ons van die plekke soos Universiteit van Johannesburg, waar ek hoor, iemand uit die antropologie departement, byvoorbeeld het 'n belangstelling in musiek, en sy kry dan die Soweto choir of stringkwartet by mekaar vir 5 uur middagvertonings, dat mense die verkeer mis. So sy kan ook binne in haar werksomgewing daai talent uitleef. Net interessant genoeg, net 'n laaste opmerking oor Joseph Campbell. Hy het mos hierdie ding van follow your bliss. Daai frase kom van hom af. En hy het dit gekry deur te luister na 'n lesing van Ernest Holmes, die vinder van die Church of Religious Science. En Holmes het gesê, as jy vir, ek dink hy het gesê 20 dae neerskryf alles waaraan jy belangstel. Die oomblik wat iets jou belangstelling trek, moet jy dit neerskryf. Enige iets wat jou nuuskierig maak, skryf dit neer. En na 20 dae sal jy sien, daar's 'n goue draad, daar's 'n tema wat deurkom, wat vir jou wys wat jou eintlike roeping dan behoort te wees. Die voorkeure wat hierdie Myers-Briggs nou geïdentifiseer word,
sou dit ook nou 'n verband hê. En dan eintlik verder ek kan nou nie die van onthou nie, maar as twee ouens met hulle van begin M, die TMSDI. Ek dink dit weet die wiel, Ja. wat jy dan met die voorkeure wat dan eintlik beroep georiënteerd raak, Ja. nê. So sou dit nou 'n hedendaagse metode wees om eintlik te help om daai argetipe wat binne in jou sit te kan ontdek. Wie van julle het al die Myers-Briggs gedoen, die MBTI? So baie van julle het dit al gedoen. Kyk net bietjie hierna nou in die lig daarvan en dan wat ek toe nou gedoen het uit dit uit is om die oerberoepe te vat. So ons gaan nou nie beroepsvoorligting doen nie, maar die oerberoepe van 'n eeu of 2 gelede onder die verskillende tipes te plaas. So as julle reg is, kan ons dit vinnig doen. Dankie daarvoor as 'n demonstrasie van jou vraag. So gaan so 'n bietjie rooi taal nou gooi, net om die Myers-Briggs 'n bietjie meer geldig te maak, want hy's nog nie in Afrikaans vertaal sover ek weet nie. Maar in die volgende paar minute, just follow your bliss a little bit, soos Joseph Campbell gesê het. Carefully observe, ek hou van hierdie ou Joodse gesegde, carefully observe what way your heart draws you, and then choose that way with all your strength. So kyk 'n bietjie watter twee van die kante trek jou meer en dan kies jy daai kant met al jou sterkte, met al jou krag. Luister na jou instinktuele roeping. Volg jou ja of jou nee as ek jou die twee teenoorgestelde kante gee. So dis as they say a quick and dirty Myers-Briggs type inventory om jouself bietjie te posisioneer in dit in. Net as 'n opwarming vandag, kan ek julle vra, net om hierdie gevoel te kry van hierdie kant of daai kant, wys met jou hand. Ek gee vir jou 'n week aan hierdie kant van die kamer in Londen, en ek gee vir jou 'n week aan hierdie kant van die kamer in Parys. Wie van julle sal Londen toe wil gaan, wie van julle sal Parys toe wil gaan vir 'n week? Alle uitgawes betaal. Wys met julle vingers. Wie is die Londen mense? Of een van die twee wil doen nie? Dan maak jy so. Londen, Parys. Londen die kant. Parys die kant. So, hierdie kant is Londen, hierdie kant is Parys. Van jouself. So is Londen is nou my linkerhand. Ja, nee, Londen is hierdie kant van die kamer. Okay. Ek gee vir jou 'n middag by 'n stil meer, 'n middag by 'n waterval. Watter kant trek jou? Waterval aan hierdie kant, meer aan hierdie kant. Dit is maar net 'n opwarmingkie, net om te voel, waar trek jou ja jou heen, waar gaan jou nee heen? Ek gee vir jou 'n dolfyn, 'n leeu. Wat hou jy die meeste van? Dolfyne, leeu's. A top of the range Audi, a top of the range BMW. Okay. So wat ek nou gaan doen is kyk na hierdie twee stelle, die van julle wat die Myers-Briggs ken. Die N is die meer intuïtiewe styl. Die S is die meer sintuiglike sensation style. So have a look at the two lists. Which says more yes to you, to how you are? Which do you get the most energy from, the most enjoyment, most happiness? How do you see yourself deep down? And don't just look at one word, look at the whole list. This list is the exact opposite of that list. So
to which side would you say you tend more in your more natural self, your more natural way of being? En dan skryf jy 'n klein lettertjie neer, N aan hierdie kant, S aan daai kant. You got that? Alright. So dit is dan die reflektiewe en dan die aktiwiteitsene aan daai kant. Dis die twee hoofgroepe van instink wat Jung genoem het. Nou die van u wat nou neergeskryf het N, dis nou net vir julle, die volgende keuse is net vir die N-mense. Die wat S gesê het, hou net so bietjie vas vir 'n half minuut. So net vir die N's, selle, wat sou julle kies hierso? Which side gives you most energy? Which side are you most comfortable with? Which side says yes to you? Which side says no? F for feeling, T for thinking. En natuurlijk, daar is nie 'n reg of verkeerd nie. Net soos met Londen en Parys en Waterval, there's no right or wrong. Alright, so die N-mense, julle het dan nou of NF of NT. Korrek? Goed, nou die S-mense, julle wat nou hier S gekies het, hierdie een is vir julle. P of J. Die N-mense, julle sit nou maar net bietjie stil vir 'n oomblik. P for perceiving, J for judging. Die terme pas nie mooi by die hele beskrywing nie. Daar's allerlei verklaringe daarvoor, maar watter een van hierdie twee is meer 'n ja vir jou? Okay? Perceiving, J for judging. So die S-mense, julle gaan nou hê of SP of SJ. Korrek? Goed. Dan vir almal, die N's en die S'e, almal nou hier, die klassieke introvert versus extrovert. Wat sou u sê, watter ene laai jou batterye meer? Stiltyd, introvert of tyd met ander, extroversie. Lees die hele lys, watter een is meer soos jy jouself ken. Goed, so elkeen het 3 letters. Elkeen het nou 3 letters. N, T, I of S, P, E of wat ook al. Nou hier is die van julle wat uitgekom het NF. NF is meer Apollo. Die mythe van Apollo val meer in daai kategorie. En in die kernsaad van hierdie mythe is a sense of spirit and deeper meaning. That's really why you are here, what you are looking for in everything you do is this sense of spirit and deeper meaning. A search for the sacred, a search for something that's just beyond the everyday. That is really the archetype of the NF person. Now remember what we said, mythology is psychology misread as biography, history and cosmology. So mythology is basically just psychology symbolized. So the NF people, let's just move there quickly. What I did here was then put the old ancient professions into under NF. So you have the search for the sacred, and if you are NFI, NF introvert, then you would be more the sage
type and the sage-like professions. The NFE, the extrovert, more the spiritual teacher in terms of your core or key profession. And just look at some of the old, remember we're not busy with career counseling. I just took some of the old professions like you can see. So don't, if you came out as NFI now, say I'm going to become a nun or a monk or a hermit. The question is here, the qualities of those professions, as we said earlier, don't you perhaps have those qualities, those characteristics in your current life, in your current work environment? So the NFI, sage, the NFE, the spiritual teacher. But both have in common the search for the sacred, what you need to do every single day of your life almost is to find a sense of spirit and deeper meaning. You know the myth of Sisyphus who pushed the rock up to the top of the mountain, then in the evening it rolled down and tomorrow he had to do it again? That's symbolic of you have to, it's almost oxygen for your soul. Every single day you have to find a deeper sense of spirit and meaning. Now what I now did was, what is the instinctual basis? Because the archetype is the portrait of the instinct. So what drives you at the bottom is the reflective instinct, according to Jung. So to make sense of life, deeper meaning, value, that's an instinct. To strive for wholeness, for self-organization, for integration. So not necessarily for God, but for some form of completeness, of things hanging together, some form of consolidation that you want. And also a surrender and a sacrifice to something beyond yourself. That instinct underlies the NF, I and E archetype. Who of you had NT? That would be more Prometheus. NT. And the essence there, the bottom line is a curiosity about how things work. A sense of design and how things work. And that's Prometheus, who stole fire, control over nature. How do things work? A curiosity about the stars and about nature, models. And you know the term Promethean refers to creativity, intellect and boldness. So that would be the Grecian myth of Prometheus, a sense of design and how things work. And if you look at it in terms of the ancient professions, the NT is then a curiosity to know, a sense of design and how things work. The NTI would be more the scientist way of approaching things. The NTE, more the kind of higher level teacher, the academic teacher, the advisor, the guide, the tutor. And what underlies that, the instinctual basis for that, is again still the reflective instinct, because it's internal, it's thinking. But if you really look at some of the more primitive instincts like fire making, that understanding and controlling of nature, to get a grip on life. It's so beautiful, the term in German for concept is begrief. In Afrikaans begryp. Jy gryp die lewe, jy kry 'n greep op die lewe. En dit is die begin van konsep. Dit is die begin van daai primitiewe vashou. Dink tussen die duim en die voorvinger in die oerontwikkeling is die begin van hoër konseptuele ontwikkeling. Striving for knowledge, curiosity about the nature of things, tools and processes that just mastering that. You love that and you enjoy that. NT. Okay, anyone on S? The S
P in the room, that would be more Dionysus. As you know, Dionysus is also Bacchus, but that doesn't mean that you now portrayed as the alcoholic. Dionysus is a sense of playful energy. Every single day of your life, what you have to do is you want to bring bliss and energy and joyfulness into whatever you do. So the NF, a sense of spirit and deeper meaning. The NT, a sense of design and how things work. The SP, more a sense of joy, bliss and energy, playfulness. And there you get the SPI, is more the creator, with those old professions there. Obviously, many of these professions are still prevalent today. And then the performer, the more the extroverted SP, the entertainer, the clown, the gesture, the magician. If you had to do it outdoor, is there maybe somewhere in you a hunter, an explorer, an adventurer, an athlete? Now, if, for example, you were, like I am, quite a strong NT, and to bring balance into my life, I went on to a clowning course, for example, to believe it or not, this serious old, for a whole week to do spontaneous, unrehearsed clowning. It's a very ancient method called comédien de l'art. It's the old Bataclan in the French-Italian tradition. And for a whole week you have to do about 12 performances in front of an audience, unrehearsed, spontaneous, without preparing. And that really did me so well. It was very good for me to get out of the head into something that is more in the performing SP, external, playful kind of environmental context. The instinctual basis here is the instincts for ritual, for art. Storytelling is a ritual. An instinct that's been there for millennia in all cultures. The play instinct, the sexual instinct, hunting, physical movement, etc. And the last one, those of you who came out as SJ, that would be Epimetheus, and the core of Epimetheus is a sense of duty and loyalty, service to humanity. Epimetheus was married to Pandora, and Pandora opened her whole box of sin onto the world, and Epimetheus took it on himself to rid the world of sin. So can you see that service and loyalty that he had? So the SJ, your bottom line, is that sense of duty, service and loyalty to the world. The SJI is more the preserver, the civil servant, the banker, the historian. How about the mortician, the scribe, the calligrapher? The SJE, more your classic merchant, trader, practical leader, practical healer, etc. And if you do it outdoors or more physical, it's your farmer, your ferryman, your gardener, is there anything that you recognize there as your bliss or your passion? Maar as jy nou na hierdie groep kyk wat nie op jou regtig van toepassing is nie. Maar daar's toch goed wat jy aantreklik vind. Sien jy so iets daarin, ja. Wat sou dit dan beteken? As gevolg van jou omgewing, hoe jy groot geword het en jou temperament wat jy oorgeerf het, neig jy in 'n sekere rigting. Maar saam met dit is daar dan hierdie klomp artefakte en dinge wat kan bykom om dit te ondersteun. The instinctual basis for this one is then caring or parenting, sustenance, shelter. Kan jy sien dan elke keer die instinktuele natuurdriftelike onderbou van die argetipe wat dan in beroepe manifesteer. En dit is dan my kernboodskap vir vandag. So ek sluit af. Die wêreld van werk deur beroep en instinktuele roeping bied 'n kragtige verhoog
vir oerpatrone of argetipes. En dit bied 'n bevorderlike konteks vir ons om ons natuurlike fisiese en psigiese energie tot uitdrukking te bring, te vertak in die verskillende vloeikanale. En wanneer jy agslaan op jou instinktuele roeping, en dit met volle oorgawe en bewuste deelname en betrokkenheid uitvoer, dan sal jou toepassing skitter met vuur en met helderheid en selfs met spirituele lig. So deur passie en intensiteit sal ons werk 'n salige voldoening bring. 'n Instinktuele en geestelike bevrediging as jy wil. En ons sal nie net bystaan met oorlewing nie, maar dit sal ons ook help met optimale funksionering, met florering op ons beroepspad na volbrenging, heelheid en geluksaligheid. Interessant genoeg is die woord carrière in Frans beteken racetrack, loopbaan, no obstacles. So if you're in your true carrière, if you're in your true loopbaan, dan het jy 'n oop pad voor jou wat jy die pad laat loop met volle bevrediging. Dankie dat julle geluister het. Waardeer dit.